Gemeente, kom, jy kan slank oopmaak by Johannes 1. Dit is ons skriflesing vir vanoggend. Is 'n baie bekende gedeelte in Johannes. Nou gemeente, ek dink nie jy is onbewus daarvan nie, maar winkels en advertensies se werk oor hierdie tyd is om vir ons te sê, dis waar Kersfees gaan. Geskenke, kersliggies, carols by candlelight. Mag jy oorloop, mag al jou drome waar word, 'n baie mensgerigte ding, maar ons weet dat ons die kerk en die Here sê vir ons, en ons moet vir mekaar sê, maar waar gaan dit? Dit gaan oor God se grootste geskenk aan ons, Jesus Christus. Oor 12 dae van nou af, is dit Kersfees, en ek weet, meeste gelowiges, die wat hier sit vandag, weet, dit gaan oor Jesus se geboorte, en dat God hom gestuur het na ons toe. Maar jy sien, God se grootste liefdesdaad het hy juist bewys die dag toe Christus gebore is. En kom ons kyk vandag en volgende week, wat is die betekenis van Christus se geboorte? Is baie meer as net, Jesus het mens geword, daar is klomp dinge aan verbonden, en ons gaan vandag daarna kyk. Daar is 7 dinge wat ek vir jou wil noem, oor wat is die betekenis daarvan? Dat het baie meer is as net hierdie wat ons vandag hoor. Nou die groot woord waarvan ons gaan praat oor hierdie volgende 2 sondae, is die woord inkarnasie. Ek gaan nou precies verduidelik wat dit is, maar moet nou nie dink aan re-inkarnasie van die Hindoes of Boeddhisme nie. Dit is 'n theologiese woord wat ek nou vir jou gaan verduidelik. En ons gaan sien dat inkarnasie is 'n bewys van God se liefde. En ons teksvers vir hierdie 2 sondae wat kom is Johannes 1 vers 14. Kom ons lees volgende Johannes 1. Vers 1 tot vers 18. In die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom, ja, nie 'n enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Daar was 'n man wat deur God gestuur is, sy naam was Johannes. Hy het gekom om te getuig, hy moes getuig van die lig, sodat almal deur hom tot geloof kan kom, of kon kom. Hy was self nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Die ware lig wat elke mens verlig was, aankom na die wêreld toe. Hy was in die wêreld het deur hom tot stand gekom, en tog het die wêreld hom nie herken nie. Hy het na sy eiendom toe gekom, en tog het sy eie mense hom nie aangeneem nie. Maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hulle is dit nie van nature nie, nie deur die drang van 'n mens of die besluit van 'n man nie, maar hulle is uit God gebore. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Johannes getuig van hom en roep uit, dit is hy wat ek bedoel het, toe ek gesê het, hy wat na my kom is my voor, want hy was voor my reeds daar. Uit sy oorvloed het ons allemaal genade op genade ontvang. God het die wet deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Niemand het God ooit gesien nie. Sy enigste seun, self God, wat die naaste aan die Vader is, die het hom bekend gemaak. Kom ons sing, ons teksvers is daar beruiming van, skrifruiming 4:8, kom ons sit net so, en sing om, ek het om hier so by my op die bord, die woord het vlees geword en onder ons kom woon, dit is die gedeelte waarop ons gaan fokus vandag en volgende sondag, kom ons sing dit. Thank you.
Gemeente, ons praat volgend oor die woord incarnasie. Nou, wat is dit? Nou, incarnasie is een woord wat slim theoloog gebruik om basis te sê, die Seun van God het menselijke natuur aangeneem. Okay? Dit is die daad van menswording. Dit kom van die Latijnse vertaling van die Bijbel van Johannes 1 vers 14, wat ons nou vanoggend saam gelees het. Maar kom ons begin vanoggend, en ek dink ons gaan het recht kry om in heel begin te begin, en by die einde te eindig, by Genesis en Openbaring. En kom ons begin het vanoggend hier te sê, maar ons is nou in die kersttyd, okay? En ons gaan nou kersfeest hou, en dis die tyd waarin ons daaraan dink, maar hoekom was dit enigszins nodig vir die incarnasie om te gebeur? Hoekom moes Jesus aarde toe kom? Kom ons sê nie dit vanaf van mekaar. In Johannes 1 geef vir ons een opsomming eindelijk van Jesus sy hele bediening op aarde. Nee, dit sluit sy verlossing in wat hy vir ons bewerk het, van wie hy is. Nou, daar staan in Johannes 1, hy was van die begin af daar, nee. Hy was by God. Jesus is self God. Alles het deur hom tot stand gekom, nee. Dit is van die dinge wat ons raak lees in Johannes 1. Nou, hierdie God, in sy drie eenheid, ons is in die begin van die jaar, een van die heel eerste preke in hierdie jaar was, het gegaan oor die drie eenheid, nee, het ons gesê, maar God het van nog altyd af bestaan in hierdie liefdevolle verhouding met mekaar, nee, het gemeenskap met mekaar beleef, van nog altyd af. En God het besluit, hy wil mense skep om hierin te deel, om dit te beleef wat hulle van nog altyd af beleef. En die mens het echter lelik verbrou natuurlijk, en hulle het vir homself gekies, nee, en die son het in die wereld gekom, en daar vier dinge is gebreek, kan ons maar sê, toe ons vir onsself gekies het, en nie aan God gehoorsaam was nie. Vier verhoudings, God en die mens, mens met die mens met natuur, en die mens met homself, nee, is stikkend, die verhoudings is stikkend gegaan, die dag toe ons, toe die keuse gemaakt is. Kolossense 1, noem ons iets daarvan. Hy sê, ook jylle was voorheen ver van God af, en vyandig gesind teenoor hom, soos blyk uit jylle sondige lewenswyse. So God het hartseer na sy kinders gekyk en gesien, maar ons is stikkend, ons is ver van hom af. Hy het gesien hierdie vier verhoudings wat stikkend is, en hy het besluit om het te herstel. Hy het besluit om self die, as ek mag die woord gebruik, die Here uit te wees, in sy eie verhaal, om hierdie vier verhoudings weer te kom herstel, en dit is hoekom die geboorte so groot gebeurtenis is, want ek sien hierdie prentjie so mooi, nee, die mens wat gesondig het, ons is gebreek van God af, en Christus het gekom, en jy sal in kersfees sien ons die kruis, sy gebeure, wat daar gebeur het. En dis hoekom het so groot gebeurte is, en dis hoekom ons vandag en volgende week net na hierdie sin gaan kyk, die woord het mens geword. Vandag kyk ons na die gedeelte in rooi, die woord het mens geword, volgende sondag en onder ons kom woon. En my beplanning vir die volgende paar sondag, wat ek die woord verkondig, het ek iets anders in gedagte gehad vir volgende sondag, maar toe ek begin werk met hierdie tekst, kom ek achter hoe ryk dit is, en hoe baie ek het om te sê oor, en hoe baie die Here het om te sê oor, en ons het opgedeel in twee, wat is net te veel. Hier lees so baie in opgesluit. Nou wat beteken dit? Die woord het mens geword. Kom ons kyk gauw daarna. Ons kyk wat beteken dit, en ons kyk wat beteken die feit dat Christus aarde toegekom het, en natuurlijk sluit ons af met wat beteken dit vir my. Die woord het vlees geword, of die woord het mens geword, en onder ons kom woon. Nou in Johannes 1, maak het baie duidelik dat die woord is Jesus Christus. Ons gaan nie daar uitbrei nie, dit is een feit, dit staan in die Bybel, ons het gesien, dit staan nie so in Johannes 1, dat die woord is Jesus Christus. Maar die woordjie geword het een baie speciale betekenis vir ons in hierdie tyd wat vandag lewe, en ek dink is nodig om iets daaroor te sê. Ons is geneig om te dink dat wanneer jy iets word, dan het jy dit wat jy was afgesterf, of jy het dit achtergelaat en jy word iets niets. Daar is twee verskillende gedeeltes. Bijvoorbeeld, ons sal sê, ons los die ou mens achter, verby, is nie meer nodig in my lewe nie, en ons trek die nuwe mens aan, ons word die nuwe mens. Maar hierdie woordjie geword, het een baie ryk simboliese betekenis, wat sê, dat Christus het nie net, want hy was God gewees, hy was die koning van die heelal, hy het nie dit achtergelaat nie, hy het dit net bygeword. In ander woorde,
God en mens. Een nederige voorbeeld om dit te illustreren. Ek is getrouwd met Vicky, so ek was haar man. Maar die feit dat ek kinders bygekry het en nou ook een pa geword het, sê nie, ek is nie meer Vicky se man nie. Ek is nog steeds Vicky se man, maar ook my kinders se pa. Ek het altyd die rolle, altyd die nature het ek aangeneem. En God, en dis die mooi van hierdie woordjie geword, wat gesê het, maar God het nie sy godlikheid achtergelaat nie. Hy was God, mens geword, hy was nog steeds God, maar hy het ook mens geword nie. So ons praat van, sê, hy was 100% God, 100% mens gewees. Ja, en dis wonderlike nuus vir my en vir jou. Want die feit dat Christus sê, hy is 100% mens en 100% God, maak dat hy nooit opgehou het wat hy was nie. En dit het baie groot implikaties vir my en vir jou. Denk bietjie daaraan. Dat die almagtige God, wat net deur te praat, nee, die het die heelal ontstaan, wat nog van altyd af daar is, hy het nie een begin nie, hy het nie een einde nie, hy is alomteenwoordig nie. Hy, die koning van die heelal, het gekies om mens te word, soos ek en jy, sonder om sy goddelikheid prijs te gee. En dis waar die woord Immanuel vandaan kom, nee, God is met ons. Weet, en hy was nie skaam om hierdie godlikheid van hom ook weg te steek nie. Daar gedeelte in die evangelies, dan vraag die hoofpriester Kajafas vir hom, is jy die Christus die Seun van God? En ons weet, die Seun van God en die drie eenheid is dieselfde ding. En dan antwoord hy, ja, ek is. Filippense 2 vers 6, hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op godgelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy hom moes vastklem nie, maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word nie. Praat oor sy goddelikheid. Hierso praat hy oor sy menslikheid. Aangesien hierdie kinders mense van vlees en bloed is, het hy ook net soos hulle mens geword. Dit het hy gedoen om deur sy dood die een wat mag het oor die dood, dis die duivel, te vernietig. So, God was 100% God, of Christus was 100% God, 100% mens. En die woordjie mens het ook een baie besondere betekenis. Dit is nie net dat hy een man geword het nie. Hy het ons hele menslike natuur aangeneem. In ander woorde, hy moes slaap, Lukas 8. Hy het honger geword, soos ek en jy, Matteus 4. Hy het fisiese beskerming nodig gehad, Johannes 10. Hy het bang geword, hy het gebloei, hy het emosies gehad, soos ek en jy, hy het vreugde beleef, nee. Hy het kwaad geword. Hy het hartseer beleef, nee, kwaad, ontsteld geword, nee. Hy was 100% mens, het alles beleef wat ek en jy beleef het, elke dag. Maar hy was God. Goed, net iets net oor hierdie sinnetjie. Maar wat is die betekenis hiervan? En daar is toch baie meer as net uit mens geword, nee. Wat beteken die incarnasie of hierdie menswording? Ek wil 7 dinge met jou vanoggend deurgaan, kortliks, wat net om jou, net om te sê, kom ons staan net vir 'n oomblik terug, vandag. Ons kyk na die tyd wat voorlê vir ons en ons sê, ok, dis wat het beteken. Maar dit gaan jou, as jy 25 december weer kom sit en ons hou is met familie en vriende by mekaar, dan gaan dit jou onder 'n dieper betekenis bring van wat het eintlik beteken. En kom ons gaan na deur. In die eerste plek het dit verrykende betekenis, want Christus het die volmaakte openbaring geword, sodat ons uiteindelik Godse bedoeling met ons kan verstaan. Sê dit net dan neer. Hy het die volmaakte openbaring geword. Ons kan iets sien van Godse plan met my en jou. Deur die incarnasie het ons 'n baie definitiewe verstaan begin agterkom van wie God is. Nee, God het die gordyn oor homself gelig. Want Christus is God. Een baie bekende teoloog en skrywer sê die volgende. Hy sê, we must again and again look into the human face of Jesus of Nazareth until the awesome knowledge comes over us. Wave upon terrifying wave that we are looking into the human face of the living God. Hey? So ons, as ons na Christus kyk en ons leer hom ken, dan leer ons God se hart ken. Dit is die tweede ding wat ek vir jou wil doen, of wil sê volgend. Christus het aarde toe gekom om vir ons te kom wys hoe om te leef, en nie net dit nie, maar ook vir ons die krag te gee oor hoe om dit te leef. Nee, Heilige Gees vir ons gegee. Ek sê maar, ek stuur my gees vir julle, hy gaan julle heilig maak,
Hy is die een wat in ons hart fluister, wat God se wil is. Is ook God, nee? Ons sê moes, God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees is God. Nee, het is nooit, nog nooit alleen gelaat nie. Nog een ding, hoekom hy moes gebore word, en wat dit beteken is, hy moes onder die wet gebore word. Nee, hulle onthou, in die Ou Testament, Israel, baie wette gehad, en die het te gehoorsaam, kon hulle heilig wees, en kon hulle daarom in Godse teenwoordigheid kom so nou en dan. Maar hy moes onder die wet gebore word, om die wet te vervul, sodat ons verlos kan word, losgekoop kan word daarvan. Weet julle, ek het hierdie sinnetjie lang terug gehoor, en ek wil het met jou deel, dat onder die wet was Jesus die enigste persoon wat gebore is met die doel om te sterf. Ek en jy word gebore met die doel om te lewe. Hy is die enigste een wat gebore is met die doel om te sterf, sodat hy die wet kan vervul, sodat ons vry kan wees daarvan, he, soos hierdie Galasiërs 4 vers 3 tot 5 sê. En so is het ook met ons. Kijk wat sê hy, skragtige woorde, toe ons nog geestelik onmondig was, was ons slawe van wettiese godsdienstige reëls. Nee, ons is slawe van die wet gewees. Maar toe die tyd wat God daarvoor bepaal het, aangebreek het, het hy sy seun gestuur. Hy is uit 'n vrou gebore en van sy geboorte af, was hy aan die wet onderworpe om ons, wat aan die wet onderworpe was, los te koop, sodat ons as kinders van God aangeneem kon word. En ek het baie gedeeltes uit die skrif aanhaal vanoggend, want ek dink is so belangrik dat ek vir jou wys, die skrif sê dit, dis nie ek of teoloog wat dit sê nie, dis die Here wat hierdie goeie sê, oor hoekom hy mens geword het. Nie. Baie mooie illustrasie daarvan. Kolossense 1 vers 21 sê vir ons, dat Jesus moes mens word om ons weer met God te versoen. Ons het nou daarvan gelees, toe ons die wet van God behandel het. Nie. Kolossense 1 vers 21 en 22 sê, ook julle was voorheen ver van God af, nie. Vyandig gesind teenoor hom, soos blyk uit julle sondige lewenswyse. Ons het nou 'n bietjie hieroor gepraat. Maar nou het hy ook julle met homself versoen, deurdat sy seun as mens gesterf het, om julle heilig, sonder smet en onberispelik voor hom te stel. Maar nog 'n baie groot gevolg wat ons het, as gevolg van die inkarnasie, is dat in Jesus se menswording kry ons 'n nuwe uitkyk op God se onderste bo en agterste voor koninkryk. Julle het my al baie dit gehoor praat of preek hierso. En dis die hele idee dat in hierdie wêreld is eerste en bo is die beste. Ryk is beter as arm, om gedien te word is lieks, om met mag en krag te regeer is in die orde van die dag. Nee, ons sien dit. Maar in Jesus se menswording sien ons hoe dinge heeltemal omgeruil word, nê. Heeltemal holderste bolder, onderste bo, agterste voor. Ons sien dit in die hele evangelie. As ons sien hoe Christus optree en wat hy vir ons sê van die wat eerste is sal laaste wees en as jy by 'n feesmaal kom, moenie voor gaan sit nie. Wag tot die ou vir jou sê gaan sit agter. Weet jy, die wat hoogmoedig is sal nederig word en die wat nederig is sal verhoog word. Julle ken die gedeelte. Maar bedoel, kyk net in sy menswording sien ons hierdie omgekeerde koninkryk, want jy sit hier so met die koning van die heelal, nee, wat in absolute heerlikheid leef in die hemel, wat op 'n troon sit, wat 'n koning is, hy het 'n paleis, en dan verruil hy dit vir 'n pap, hulpelose baba, wat die wêreld binne gekom het, net om in 'n vuil krib gebore te wees, totaal afhanklik van die mense vir wie hy juist gekom het. So leer ons iets van God se koninkryk. 'N Koning word 'n slaaf. Ons sien dat Jesus nie die sonde oorwin het deur krag en mag en met swaard en geveg, nee, soos die crusades van destyds dit heeltemal verkeerd verstaan het, nie. Opofferende diens was die ding wat hy gedoen het. Hy het juist gewen deurdat hy verloor het. Nee, so totaal anders as wat die wêreld vandag vir ons sê, hoe die wêreld moet lyk. Nee? En dit verander natuurlik my en jou verstaan van die koninkryk van God. Dit het 'n invloed oor hoe ek dan van nou af lewe, want dien is die nuwe verstaan van hoe ons met mekaar omgaan. Minder wees, nederig wees, dis die dinge wat uitstaan hier so uit die menslike, uit die inkarnasie van Jesus Christus. Weet, en as Jesus sê, volg my, Matteus, nee, as hy in Johannes sê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle nou in die wêreld, en dan sit om hierdie inkarnasie ding te gaan leef. Hierdie onderste bo koninkryk moet nou juist sigbaar word in hierdie lewe waarin ons leef.
In Jesus' menswording sien ons die hoe van hoe God wil hê ons sy missie moet uitleef. En ons gaan volgende week daarby stilstaan. Ek gaan nie nou daarop ingaan nie. Dit is die hele boodskap op sy die hoe. Nee. En dit is die laaste punt. Nee. Jesus kom wys vir ons die hoe om God se missie uit te leef. En dat hy, ek gaan iets daarvan noem, dat hy naby gekom het, nee, dat hy teenwoordig was, nee, dat hy verkondig het. Ons gaan volgende week gaan ons hierdie goedjies aanraak as ons daarna kyk. Maar goed, wat beteken hierdie dinge? Dit is wat hy gedoen het. Dit is die betekenis daarvan, maar wat beteken dit vir my? Wat beteken dit vir jou wat in 2015 in hierdie tyd lewe en in hierdie kerstyd ingaan? Wat is al hierdie dinge vir ons? Wat beteken dit vir ons? En ek het net vir jou woordjies neergesit dat jy dit kan onthou aan hand van dit wat ons nou al genoem het. Dit beteken, God het jou so lief dat hy bereid was om sy heerlikheid, sy koningskap, sy troon, sy paleis te verruil, om mens te word, soos ek en jy, wat uitgelewer is aan hierdie bestaan waarin ons lewe, om in jou plek te sterf. Nee, om jou plaasvervanger te word. Ek is baie lief daarvoor om as mens rondkyk in die media en op films en so, om konnektasies te trek na die evangelie toe. En hierdie week het ek en my vrou gaan film kyk by Sterkinikor en een van die advertenties was 'n Nando's advertentie. En ek weet nie of jy het al gesien het nie, maar dit gaan oor hierdie, vergewe my dat ek die story vertel, maar dit is so relevant vir ons tyd waar ons leef in Kersfees. Dit gaan oor hierdie kalkoen wat sien hoe die mense begin voorberei en resepte kyk oor hoe om kalkoen gaar te maak op hierdie plaas en hy raak al hoe hartseerder en die kerstdag kom al hoe nader en dan kruip hy weg in die stoor en dan is daar 'n hoender wat net soos hy verk so voor hom insteek en sê, toe maar ek sal aan jou plek gaan. En dan stap hy uit, hierdie ou kom met die buil afgestap en dan stap die hoender voor hom in en sê, ek sal aan jou plek sterf. En dan sê dit, it good on the inside, good on the outside. Maar iets daarvan tel ons op ook in hierdie tyd van Christus, nee, wat sê maar, ek is gebore, eintlik om in jou plek, aan 'n kruis staan. En dis liefde. Dit is hoekom die inkarnasie, ons thema is, dit is 'n bewys van God se liefde vir my en vir jou. In jou plek. God het Jesus gestuur, om gebore te word, sodat hy moet sterwe. Dit beteken dat jy nou die lewe het. Nie net nou nie, maar ook in die ewige lewe. Ek wil dit net vir jou daar neersit. As mede-koninkryksburgers het ek nou baie uitgebrei op hierdie onderste bo, agterste voor wêreld waarin ons leef. Maar dis hoe ons 'n verskil maak, nee. Ons snap dit en ons gaan leef dit nou. Jesus het mens geword om net om 33 jaar later, nee. Ons lees, dis eintlik interessant, nee, hoe God die koning van die heelal gebore word. Ons lees van sy geboorte. Ons lees van hom op 12 jaar, so vinnig geskets van hom in die Bybel. En dan op 30 hoor ons eers weer van hom. Wat hy vir 30 jaar net onder die radar was. En net in die gemeenskap deel was van die mensdom. Ons gaan volgende week bietjie weer daarop ingaan. Hy het aan 'n kruis gehang om versoening te bewerk vir my en vir jou. En dit is weer eens gevolge. Wat beteken, jy is versoen met die Vader. Ons het dit so baie genoem vandag, ek wil hê jy moet dit weet, want jy moet jou rus vind in dit. In die feit dat Christus gekom het om vir jou te sterf. Hy is onder die wet gebore, sodat jy vry kan wees. Nee, jy het nie meer reëls en regulasies om te doen nie. Ek herinner jou aan die sodat en omdat reeks. Nee. Ons doen nie meer goeder sodat ons gered kan word nie. Omdat ons gered is, doen ons nou dankbaarheid in ons lewe. Nee, dis die hele evangelie. En in Jesus het ons God se hart leer ken. Dit wat N.T. Wright gesê het aan nou, nee, dat ons as ons in die gesig van Christus kyk, sien ons die lewende God raak en ons sien dit raak in die evangelies. En nou is ons verantwoordelikheid om God se hart op aarde te leef. Gemeente, ek smeek julle om hierdie Kersfees onder 'n nuwe verstaan te kom van wat Jesus se menswording beteken. Nee, dis groot. Dis die grootste liefde bewys wat daar nog ooit is. Nee. En ek glo dat jy nou iets het om oor te dink in hierdie tyd wat kom. Dis baie meer as kersligte en kerspakkies en kersversierings en carols by candlelight. Dis God met ons en dis God by jou. En moet dit nie vergeet in hierdie tyd nie. Die evangelie is so eenvoudig. En kom ons verstaan dit ook net vanoggend, net eenvoudig. Amen. Hemelse Vader,
Ons het vanoggend net weer een kykie gekry en eintlik wat die evangelie is. Die goeie nuus van Jesus Christus wat aarde toe gekom het om in ons plek te sterf. Here, maar hy het opgestaan en hy is die lewende Here en daarom is ons as gelowiges so dankbaar teenoor u. En in hierdie tyd wat kom, Vader, smeek ons u om ons gereeld daaraan te herinner aan waaroor dit gaan. Maar nie net in hierdie tyd waarin ons leef of hierdie tyd wat kom en met Kersfees 25 Desember wat opkom in die Vader, maar dat ons dit 'n daaglikse ding maak waarin ons onsself opnuut verbind aan hierdie lewende God wat bereid was om al die liefdeshede. Vader, ons kan nie eers 'n idee kry van wat daai liefdesheid beteken waarin u leef nie. Want ons het nie idee wat die hemel beteken vir ons. Behalwe dat ons weet ons by u gaan wees nie en dat u beloftes maak wat ons nie kan snap vandag nie. So ons weet nie, Vader, hoe groot daai reiling was wat u gemaak het nie. Maar ons vertrou u dat dit groot was en ons sien dit want u het mens geword en onder ons kom woon. Vader, u het vir ons so baie redes gegee volgend oor hoekom u aarde toe gekom het. Ons weet dat ons ver van u af was, ons het dit gelees. Ons sien dat ons as gevolg van ons eie keuses, Vader, in die moeilikheid beland het. Maar u het gekom om ons te red en te verlos. En ons is deel van u, ons is kinders van u, ons is koningskinders, elkeen van ons, en mag ons dit nie vergeet in hierdie tyd nie. Vader, en omdat u ons tot 'n nuwe gemeenskap gemaak het, het ons 'n verantwoordelikheid teenoor mekaar. Mag ons in hierdie tyd ook altyd bly uitreik na die boeties en sissies van ons wat in nood verkeer, het sy deur siekte of deur alleenheid of deur wat deur vrees getakel word, wat ook al dit mag wees, Vader, mag ons altyd onthou ons het 'n verantwoordelikheid teenoor mekaar. Ons wil kom bid dat u ons sal seën ook in hierdie tyd as ons dalk weggaan. Vader, ons wil altyd veilig ry en ons wil vra dat u altyd op ons paai vooruit sal gaan. Nie net as ons op vakansie gaan nie, maar as ons werk toe gaan, as ons met ons kinders speel, as ons met ons vrou in 'n verhouding is, dat u altyd sal vooruit gaan en die pad vir ons gelyk maak. Want u sê dit vir ons, u sê u kom agter ons aan. U liefde is vir ons so groot en ons sien uit om te sien waar u werk, sodat ons nie daarbey kan aansluit. Vader, seën ons in hierdie week wat voorlê. Help ons om hierdie dinge te oordink, sodat ons volgende week weer terugkom om ook te kom verstaan wat dit beteken om onder mense te kom woon. Geef ons insig en wysheid in die opbou ook tot dan. Ons dankie vir u liefde, Vader. Ons kan nie meer vir u dankie sê nie. En hoor dit ook as ons nou sing uit ons bors uit hoe dankbaar ons is teenoor u. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen.